Dis nou tyd vir vanoggend se koerant en media bespreking en ons verwelkom vir Mia Spies. Goeiemôre Mia, gaan dit goed met jou? Môre Els. Baie goed en met julle. Gelukkige Vryheidsdag. Baie dankie dieselfde vir jou. Ons begin met baie belangrike nuus. Ek dink 'n mens kan daarna verwys as internasionale nuus. Rakende Brittanje en die Guptas. Hierdie is baie groot nuus vanoggend en dit is dat daar gisteraand tydens 'n mediakonferensie in Brittanje aangekondig is dat Brittanje sanksies teen die Gupta broers en hulle sakevennoot Salim Essa ingestel het. So Brittanje het sanksies ingestel teen AJ Atul Rajesh Gupta en Salim Essa. En dit is deel van hulle is deel van groep 22 mense waarteen Brittanje sanksies ingestel het weens hulle rol in ernstige korrupsie oor die wêreld heen. En dit is in 'n poging om wêreldwyd korrupsie teen te staan. So net in die nete op wat dit beteken. Dit beteken dat hulle geld glad nie meer deur Britse banke kan gaan nie en hierdie vier mag ook nie meer daardie land binnekom nie. So baie streng optrede van Brittanje teen die Gupta broers en natuurlik hulle sakevennoot Salim Essa. En dis hierdie tipe optrede wat ek dink baie Suid-Afrikaners hier op eie bodem wil hê. Mens sien ons het natuurlik oor die afgelope paar jaar plofbare getuienis teen die Gupta broers gehoor. Soos nog 'n storie wat ons nou oor gaan praat wat ook gisteraand plaasgevind het en Brittanje het nou gewys dat hulle nie korrupsie dat hulle dit nie gaan duld nie. Ja, en dit is baie ernstig dat daar sanksies teen 'n familie, teen drie lede van 'n familie en hulle sakevennoot ingestel is. Mia, wat vir my interessant is, ek's eerste punt, ek's baie nuuskierig oor die ander 19 name. Dit sal baie interessant is en ek dink dit help geweldig met die Zondo-kommissie en ook ons regsbank, want niemand kan omtrent nou meer sê en dis eintlik 'n vriend van my se observasie gisteraand dat dat is ons regsbank wat nou agter Zuma aan is of hierdie ouens aan is van korrupsie nie, want ewe skielik op 'n internasionale vlak en ek dink mense besef nie hoe groot dit op 'n internasionale vlak is. Daar gaan soveel geld deur Brittanje al die jare is van die sterkste banke alles. Jy weet, so dit is 'n baie groot stap om ons ook te help op 'n internasionale vlak. So dis baie takties en ek dink is die beste nuus van die jaar sover. En ek dink op daai noot, Jornay, ons weet die Gupta broers het na Dubai toe gevlug, jy sodat hulle nie hulle dag voor die Zondo-kommissie sal kry nie. Dit sal interessant wees om nou te sien wat gebeur en waar is dan op hulle veilige hawe, want Brittanje is dit beslis nie meer nie. Goed Mia, Suid-Afrika vier Vryheidsdag. So ons het gedog om kort net in die nete dop vir almal te sê hoekom hulle nie vandag werk toe gaan of skool toe hoef te gaan nie en dit is omdat Suid-Afrika vandag Vryheidsdag vier. Dit is vandag 27 jaar sedert die eerste demokratiese verkiesing in die land. Op 27 April 1994 was daar lang toue by die stembus. Dit is toe alle Suid-Afrikaners in die demokratiese verkiesing kon gaan stem het. Wat vanjaar ook spesiaal maak is dit is 27 jaar sedert die demokrasiewording en dit is ook die aantal jare wat oud-president Nelson Mandela in die tronk was as 'n politieke gevangene. So Vryheidsdag word vandag herdenk, die demokrasiewording word vandag herdenk op Vryheidsdag en vanjaar se tema is die jaar van Charlotte Matuike, die betekenis van vryheid tydens die COVID-19 pandemie. Intussen is die atmosfeer in Mangaung gespanne voor Ramaphosa se besoek vir Vryheidsdagvieringe. President Cyril Ramaphosa gaan die amptelike Vryheidsdagvieringe in die Vrystaat lei en hy gaan daar die Charlotte Matuike Rehabilitasiesentrum amptelik open. En nou voor sy besoek het 'n groep oproeriges gesê hulle gaan betogings daar in die gebied en dit is juist daar in Botshabelo want hulle gaan onder meer betoog teen werkloosheid wat 'n groot probleem is daar, dienslewering wat 'n groot probleem is daar en politici wat net aanhou leë beloftes maak. So daar is gedreig dat daar grootskaalse protesoptrede gaan wees in Botshabelo waar president Cyril Ramaphosa vanoggend is om die Charlotte Matuike Rehabilitasiesentrum oop te maak. Die polisie is op 'n hoë gereedheidsgrondslag. Daar's reeds gister berig in Netwerk 24 dat daar groot polisie teenwoordig
teenwoordigheid is, veiligheidsbeamtes is daar, so hulle sê, daar gaan hopelik nie enige incidente daar wees nie, maar ek dink dit is iets om vandag op te hou. Ja, definitief. Dan kyk ons na Eyewitness News en Gigaba se vervreemde vrou getuig by die Zondo-kommissie. Waar ons vroeër na verwys het, gisteraand, ek dink dit was net so voor 7, het oud-minister Madusi Gigaba se vervreemde vrou Noma Ngoma haar getuienis voor die Zondo-kommissie begin. Ons weet sy sou vroeër die maand getuig het, toe wou sy nie meer nie, en toe, toe het sy nou gister getuig voor die Zondo-kommissie, en daar was plofbare getuienis wat daar uitgekom het. Ek het 'n paar ure gekyk, ek het mettertyd moes ek maar gaan slaap het, want ek het vanoggend vroeg wakker gewees het, maar ek het vanoggend ook al opgelees daaroor, en die dinge wat Noma gesê het, is regtig van kardinale belang tot die ondersoek na staatskaping. Sy het onder meer gesê hoe die van die Gupta broers as 'n raadgewer vir Gigaba opgetree het. Sy het ook gesê hoe hulle vir hom opdragte gegee het vir van die regeringsbesluite wat hy gemaak word, hoe hulle by daai Gupta troue was. Ons weet dit is hoe die hele sage in die begin aan die lig gekom het, is omdat die Guptas die Waterkloof lugmagbasis gebruik het om hulle gaste in te vlieg vir daai spogtroue by in Sun City. En sy het vertel hoe sy by daai troue was en byvoorbeeld 'n foto opgelaai het op sosiale media en toe gesê is om dit dadelik af te haal. So baie plofbare getuienis gister daar voor die Zondo-kommissie. En baie interessant hoe sy verduidelik het hoe hulle by die Gupta se huis in Saxonwold was, hoe die Gupta soms by hulle huis was, en sy het ook vir, soos vorige ander mense, ook vir oud-president Jacob Zuma en natuurlik die voormalige voorsitter van die Suid-Afrikaanse Lugdiens, Dudu Mjeni, by haar getuienis betrek. Mia, ons gaan nou verder met jouself, en jy moet ingeskakel bly, ek het nou vir ons so 'n bietjie van haar res van haar lys gekry, en uiteindelik is ons drie korrupte boeties, hulle is omring deur 'n klomp skelms, so ek dink is moeilikheid. So bly ingeskakel vir jou nuusoftrekke en dan so 'n bietjie van haar lys. Okay, so Mia Spies is terug. Mia, een van ons kykers, Errol, sê dat, jy weet nie wat jy verkeerd gedoen het teenoor jou, of wat hy verkeerd vir jou verloofde nie, want hy sien pink rose daar om jou, so is dit vergifnisrose of is dit maar net rose vir dekor, soos van Tnus? My suster het dit vir my gegee, want sy het my kar geleen, so dit is dankie sê rose. Nou weet ons allemaal. So Mia, net so vinnig, ons het vinnig gesels nou oor die Guptas, wat nou op haar lys is, en die ander mense op haar lys is nou bekend Engels, het was $230 miljoen van Rusland, wat een van die grootste belastingontduiking, soos hulle sê, schemes was, en dit is Sergei Manjinsky, hy het hulle uitgevang. Dan is het ons lysie, AJ Atul en Rajesh, en dan is Soedanese besigheidsman, Ashraf Said Ahmed Hussein Ali, beter bekend as Al Cardinal, groot skelm, en dan 'n hele paar mense van, soos hulle sê, Latin America, en dit is, gaan dit in Engels lees, Major Drug Trafficking Organization, so dit wys jou net, hulle is regtig hier op 'n lys van aardskelms wêreldwyd. So net dat jy 'n bietjie perspektief kry daar almal, so kom ons hou dit dop, en gelukkig weet ons hulle kan nie nou Londen toe gaan vir 'n koppietjie tee nie. Ek dink dis nou een lys waar jy beslis nie op wees nie. Hierdie is nie somme gewone korrupsiesake, iemand wat hier en daar ietsie gesê het nie. Dit is erns mense wat van ernstige aanklagte van korrupsie in die gesig staar. So van alle lyste kan het een levensdoel wees om nooit op hierdie lys te wees nie, want jy is saam met 22 mense wêreldwyd wat regtig, ja, hulle beklemtoon dit baie ernstige aanklagtes van korrupsie. Jorne, baie dankie dat jy daai lys of die paar van die ander name ook met ons gedeel het. Ja, bietjie meer perspektief. Dankie. Ons beweeg aan na die Johnson & Johnson enstofprogram toe, wat môre hervat, Mia. Alsa, op die oomblik is daar volgens die jongste syfers net meer as 20.000 aktiewe COVID-19 gevalle in die land. En ons weet byvoorbeeld, provinsie soos die Vrystaat is bekommerd oor die nommers wat klim. Daar was vrese oor die derde golf of die derde vlaag wat hulle kan tref 'n paar weke na Paasnaweek. Die
daar is baie aktiewe gevalle, meer as 5000 aktiewe gevalle byvoorbeeld in KwaZulu-Natal op die oomblik. So daar is kommer oor die syfers wat stadig maar seker begin meer raak. So dit is baie goeie nuus dat Suid-Afrika weer môre met sy enstofprogram met die Johnson & Johnson enstof kan begin. So die gebruik van die Johnson & Johnson enstof is vroeër die maand opgeskort tydelik en dit is nadat daar in die VSA nadat die gebruik van hierdie enstof ook opgeskort is omdat daar 'n seldsame vorm van bloedklonte in 6 vroue wat hierdie enstof ontvang het voorgekom het. Mens moet bysê, ek dink is meer as 6 miljoen mense wat die enstof daar ontvang het. Daar was 6 van hierdie gevalle. So die Suid-Afrikaanse Gesondheidsprodukte Raad het toe produktebeheer Raad SAPRA toe gesê hierdie groen lig gegee en gesê dit sal noukeurig dopgehou word en dit is weer ons kan weer daai enstof begin gebruik in Suid-Afrika. So dit begin nou môre wat gesondheidswerkers weer met Johnson & Johnson enstof ingeënt sal word. Mens moet bysê op die oomblik het Suid-Afrika nog net 290, net meer as 290,000 mense ingeënt teen COVID-19. Dit is verskriklik min mense as jy kyk na die groter prentjie en ons weet die regering wil teen Mei met die tweede fase reeds begin. Op die oomblik het Suid-Afrika minder inentings al gedoen as byvoorbeeld Zimbabwe waar meer as 370,000 mense al teen COVID-19 ingeënt is. So nou dat Johnson & Johnson weer die groen lig gekry het, ons weet maandag het daar nog 'n besending van hierdie enstof in die land aangekom, nog ander enstowwe is op pad. Hopelik kan ons syfers nou begin toeneem voor moontlik 'n derde vlaag. Ja, absoluut. Goed, borgtog verhoor in Pampoenkraal voorval uitgestel. So die 5 mans wat beskuldig word op die moord van die Kokka broers op 'n plaas in Mkondo, voorheen bekend as Piet Retief in Mpumalanga, het weer gister in die hof verskyn. Gister in die hof het die verdediging video's gewys wat die dag van die voorval geneem is. Daar was geen media toegelaat binne in die hof tydens die toe die video's gebeeldsend is nie. Die saak is uitgestel tot môre, hierdie borgtog aansoek en al 5 verdagtes bly in aanhouding tot dan. Ons weet hierdie hofsaak het tot grootskaalse betogings gelei daar by die Piet Retief Landdroshof verlede week en ja, mense sal nou weer môre hierdie saak dophou om te sien of hierdie 5 mans nou borgtog gaan kry of nie. Ons het so nog op die vorige groot ontbyt, jy weet, toe dit net hierdie storie net gebreek het gesê, jy weet, dit gaan die 10-10 weer iets groot word en ouens gaan op, soos in Engels sê, op die bandwagon spring, politieke partye en alles. En ek is regtig dankbaar oor hierdie video's, want as jy net op swart en wit vat, van hierdie boere wat in die hospitaal aangeraand is, jy weet, as niemand anders daar gearresteer nie of wat ook al, en het voel vir my, ek bedoel, video is nou daar, maar as daar ooit so iets is, laat iemand net begin afneem. En ek dink ook, dit maak ons weer eens, baie maak moeilik vir so 'n magistraat, want as jy nou sê, jy kan dit nie gebruik die video nie, dan gaan daar goed waaral gaan. So, en weet, ek sal dit ook deel, want ek bedoel, dis die waarheid op video. So, ek is nie dankbaar, daar is so iets, en ons hou dit dop, en ek dink ook, vir my geweldige irritasie van alle kante af, as mense dit vir politieke gewin weer wil misbruik, want hier is 'n ernstige story. Goed, Mia, ons beweeg aan na die volgende story toe. Suid-Afrikanerse dood in Hawaii ondersoek lig. Dis 'n baie hartseer storie en dit het ook wêreldwyd die hoofopskrifte gemaak. Dit is die skietdood van 'n Suid-Afrikaner, Lindani Mjeni, in Hawaii vroeër hierdie maand. Lindani is deur polisiebeamptes doodgeskiet in Honolulu en dit is toe die polisiebeamptes uitgeroep is op 'n beweerde robbery, op 'n inbraak. En daar is ook videomateriaal hiervan vrygestel waar Jenny tydens onder ons sien, ag waar Jenny tydens 'n interaksie met die polisie doodgeskiet is en hy en sy vrou Lindsay en hulle 2 kinders woon daar in Hawaii en hierdie ons weet ons het nou die naweek gehoor van die KwaZulu-Natal se premier Sihlesi Kalala en hy het gesê No stone must be left unturned into the probe. Hy het gesê, hulle wil hê daar moet 'n volledige ondersoek kom in die moord en die skietdood op Mjeni. En hulle wil presies weet wat daar gebeur het.
hoekom die polisie hom doodgeskiet het. Ons weet die Hawaiise polisie verdedig nog hulle aksies daarso. So hierdie is ook beslis 'n baie belangrike saak om dop te hou in die lig van byvoorbeeld polisie brutaliteit in Amerika. So die premier het ook aangekondig dat Mjeni se liggaam hierdie week terug gaan kom na Suid-Afrika sodat sy familie vir hom hier afskeid kan neem. True. Mia Manga lugdiens bring Suid-Afrikaners van Zanzibar terug. Die lugdiens Mango het die naweek bekend gemaak dat hulle enigste internasionale roete na Zanzibar tydelik opgeskort gaan word. Daar's uit die aard van die saak baie Suid-Afrikaners wat op die oomblik daar in op daai eiland is wat met vakansie is daar en wat staat gemaak het op vlugte van Mango om terug by die huis te kom. Dit is waarom Mango toe oor die naweek om 170 passasiers so lank van hierdie eiland teruggebring het en môre word nog 170 landsburgers teruggebring. Ek weet nie wat gebeur met die mense wat nog hotelverblyf gehad het of plek daar gehad het of vakansies betaal het nie, maar hulle moet nou maar vandag as hulle met Mango wil terugvlieg vandag op die vliegtuig klim, anders sal hulle ander vliegkaartjies moet koop en ja, want Mango gaan nie meer en daai roete op die oomblik vlieg nie. Dit is natuurlik weens die finansiële moeilikheid waaraan hierdie lugdiens is. Mango is 'n filiaal van die Suid-Afrikaanse lugdiens en ons weet dit gaan maar broekskeer daar by die SAL. Ja. Daar's ook nou 'n interne e-pos het uitgekom verlede week en dit is dat Mango van 1 Mei af hulle bedrywighede gaan moet staak. Op die oomblik het Mango nou nog binnelandse vlugte. So ja, hierdie is ook 'n groot storie. Ons weet baie Suid-Afrikaners maak staat vir al geplaaslike vlugte op laakoste lugdienste. En dit klink nou asof Mango dalk in sake redding geplaas sal moet word vir 'n tydperk en nie sal kan vlieg nie. Sure. Goed, ek sien Marula Media berig sneeu binnekort hier verwag. So Suid-Afrikaners kan definitief voel dat dit begin koeler word. Winter is coming, soos wat hulle sê. En van verlede week het, soos Marula Media berig, Suid-Afrikaners maar die winterkleer en die komberse begin uithaal. En dit is weens 'n koue front wat die land se suidwestelike kus getref het. Dit het veroorsaak dit het maandag tot gevolg gehad dat die Weskaap koeler is en ons weet dit was bewolk hierso, dit het liggies gereën hier in dele van die Weskaap gister. Teen vandag gaan kusgebiede in die Ooskaap, Ooswes en Noordkaap gaan die temperature begin daal en dan ook later hierdie week in die binneland. So dit raak regtig nou koel, winter is hierso en natuurlik kan ons binnekort weer daai pragtige sneeufoto's begin verwag want sneeu word in verskeie hoogliggende gebiede verwag onder meer die Drakensberge, Lesotho en gedeeltes van die Ooskaap. So dis altyd prentjie mooi om daai foto's te sien, maar bly maar warm en hou jou hondjies binne vir die volgende paar dae want dit klink asof dit bietjie kouer gaan raak. Ja. Ek het gesien op was, ek dink ons 'n bietjie begin sneeu by Afriski, so ek kan nie wag dat die Vrystaat so 'n bietjie wit word, maar selfs met Pretoria, volgende week is alles so in die oggende 6-7 grade en vir Pretoria enigiets onder 10. Dan moet jy weet, hier kom ek hou. So ek dink my kortbroek daar is getel vir hierdie seisoen. Ai, ai, ai. Jy gaan jou jassie moet uithaal. En ja. Mia, ek wil net konteks ook skep, want ek weet iemand het vroeger gevra, wanneer sien ons jou nou hier op die bank? Dis net wanneer jy weer in Gauteng is, want jy is in die Weskaap. So ons wil net vir diegene wat nou nog nie weet nie, wil ons net sê, dit is waar jy jouself bevind. So jy gaan waarskynlik hierdie vreselike, dis altyd mooi foto's, wanneer 'n mens daar so tussen die sneeu kan staan. Maar jy gaan dit waarskynlik beleef en ons nie. So dan wil ons solank ons net dan van daai foto's op sosiale media sien. Ja. Elsa, ek kom in Mei weer by julle kuier. So hopelik sien julle Mei vir so twee keer daar op die bank. Ek wil ook daarom kom sien hoe lyk die nuwe ateljee en julle nuwe sitkamer met daai mooi kussentjie wat Jorney vroeër getroetel het. Ja. So ek sien julle in Mei daar op die bank. Dis wonderlik. Kom ons sluit net vinnig af met hierdie laaste storie. Gelukwensing stroom steeds in vir Suid-Afrika se Oscar.
So Suid-Afrikaners loop nog steeds op die wolke nou dat ons nog 'n goue beeldjie huis toe gebring het. En dit is natuurlik Sondag aand in Amerikaanse tyd, maandagoggend hier in die middernagtelike ure, het die Netflix dokumentêr My Octopus Teacher die Oscar gewen vir die beste dokumentêre film. En dit is regtig baie groot, want dit is die eerste keer wat 'n Suid-Afrikaanse dokumentêr hierdie gesogte prys gewen het. Gister was daar nog groot feesvieringe, gelukwensings het ingestroom van buite en syd. En ek dink wat ook die belangrikste is, is dit het ook die gesprek aan die gang gesit oor die bewustheid oor ekologies en die oor ekologiese belangrikheid van die kusgebied van hierdie seevuurwoude waar waar Octopus Teacher geskiet is. So dis ook 'n baie interessante Facebookblad, dis die Sea Change Project wat net gesê het wat 'n groot impak hierdie wen gaan hê om hierdie uiters belangrike gebied te bewaar. So as jy nog nie my Octopus Teacher gekyk het nie en jy weet nie lekker waaroor gaan die groot hoeha op die oomblik nie en hoekom het hierdie goue beeldjie gewen het nie, gaan kyk dit gerus. Dit is op Netflix en dit is regtig merkwaardig om te sien hoe iemand 'n vriendskap met 'n seekat kan smee. Dit was regtig hartroerende dokumentêr en ek dink hy verdien beslis daai Oscar en is lekker om nog 'n Oscar vir Suid-Afrika te hê. Goed, Mia, baie dankie vir jou tyd vanoggend. Dit was weer eens heerlik om met jou te gesels. Dankie julle. Kom ons gaan groei.